Welkom bij de klas, Hanna. Hallo. Het is Hanna, nee, niet Hanna, niet. Wat die in? Ah ja, dat is Hanna, oom. Oké. Dan moet ik en jij gezels een of andere tijd laat ik jou kan helpen met jou grafieken, hè? Je weet het. Ja, dat is recht, oom. Ek wacht net voor ons oefentijd hierdie week. Ons coach het nog nie gestuur nie, maar zodra ek dit het, sal ek vir oom laat weet. Oké, great. Oké, okay, welkom Christian en Kobus en Gerrit. Hoe was die toets, Gerrit? Krijg je ook klank recht? Welkom bij klas, Roan. Hallo. Met die Walt. Hallo. Kan je me weer, Roan? Of sorry, niet Roan, niet Gerrit. Maar Roan het ook geskryf. Nee, Roan het nie geskryf nie. Gerrit, kan jy me hoor? Kan hoor vir my hoor? Ja. Was die toets alright? Ja, die toets was alright terug, man. Okay. Ons begin er een minuut, of wat? Ons bezig met Newton's universele gravitasiewet vanavond. Brak en Velken is hier het al gedoen, hè? Ja. Alright. En Durban wil nog niet, en Belken is ook nog niet. Daar is online toetsies wat je moet doen, wat ik voor jou aangestuur het al. Anders moet je nog registreren ook. Right. Wie is missing? Yes. Ek maak net vir oom vraag. Ek voel ek so bietjie agter met Newton se wette en die berekenings daarvan. Okay. Wat is jy agter? Watter wette? Basically meeste van dit. Wat sien een met al die berekeninge soos van die kragte en ja, te. Okay. En so, hoe wil jy te werk gaan om dit op te vang? Ek wonder vir oom vraag, dink oom is maar die beste as ek net soos oom se teachies goed elke dag doen en daai tipe goed. Ja, wat ek wil hê jy moet doen is, as jy achterkom, jy is achter met iets, of jy iets nie verstaan nie, dan gaan kyk jy weer een video daaroor. Kyk jy na die voorbeelde, al die goed is nou op voorbeelde, en dan vat jy die concepte wat jy geleer, en dan pas jy dit net een bietjie toe. Ek kan een ding vir jou bied, ek kan vir jou verduidelik hoe dit werk, en ek kan vir jou die methode wys. Maar voor jy dit gaan inoefen het jyself, jy gaan jy nooit confident voel nie. So baie keer moet jy oorgelaat word, net in 'n bietjie onsekerheid, sodat jy die somme kan vasvat vir jouself en sê, okay, van, ek gaan dit nou uitvier die som, met die memo. So bijvoorbeeld, okay, die toetsies wat ek vir jou aangestuur het. Jy kry om die reggie, dan vat jy die memorandum, en die memorandum het al die bewerkings op, en die vrye liggaamdiagramme en alles, dan figure jy het uit hoe ek het gedoen het. En as jy dan nie sukkel, dan stuur jy die voorbeeld na my toe, en dan maak ek vir jou video. Okay, is reg om. Okay, maar, wanneer skryf jy nou, Rishai? Weet jy? Oom, ek skryf die 12de April. Okay, jy vir my WhatsApp stuur my die datum. Okay, is reg om, ek sal. Is het maandag? Ja, oom. Okay. Ja, dan is dit ons. Sorry. Oké, so ons ietsie doen nog. Alright, die gaan ons. Newton's universele gravitasiewet. Kijk, ons verduidelik het net gegaan. Wat Newton gesê het, enige lichaam, kom ons maak ons so'n mooie cirkelkie, enige lichaam, enige voorwerp, wat massa het,
Maar kom ons vat nou een hemel lichaam soos een planeet. Dit is makkeliker om te denken aan. Enige, maar enige voorwerp massa het. Kom ons sê, dit is voorwerp A en dit is voorwerp B. Hierdie twee voorwerpen oefen een kracht op elkaar uit, omdat hulle massa het. So daar is een kracht, een aantrekkingskracht tussen hierdie twee voorwerpen. A trek vir B aan en B trek vir A aan. Die kracht is diezelfde. Die kracht wat A vir B mee aantrek, is precies diezelfde als die kracht wat B vir A mee aantrek. Die kracht is direct evenredig aan die massa se product. Met andere woorden, aan die massa van A maal die massa van B. So, hoe groter die massas is van die voorwerpen, hoe hoër is die kracht. So, twee planeten wat zwaarder is, groter massa het, gaan elkaar sterker aantrek als twee planeten wat minder massa het. Maar, die kracht is nie net evenredig aan die massas nie, die kracht is ook omgekeerd evenredig aan die afstand tussen een middelpunt en kwadraat. So, daar is een sekere afstand van een middelpunt naar die andere middelpunt. Ons noem dit R. Dit omgekeerd evenredig beteken die volgende, as die afstand vergroot, dan gaan die kracht verlaag. So verder die lichaam van elkaar af beweeg, hoe zwakker is die kracht. En dis zwakker kwadraat. En die concept het is omgeskakel in een vergelijking. Daar is jou universele gravitatie vergelijking. So F is die kracht tussen die twee lichaam. G is een universele gravitatie constante, jy krijg dit. Dit is 6,67 x 10 to die macht min 11. En dan M1 is net die massa van die een voorwerp, en M2 is die massa van die ander voorwerp. En R op is die afstand tussen die middelpunte en meter. So die eenhede wat ons hier gebruik, is Newton, meter en kilogram. So die massa is een kilogram, die afstand is een meter, en, ja, en die kracht is Newton. Obviously. So ons gaan daar vergelijking naar die altijd gebruik, om seker goed te bepaal. Skryf hem gauw neer. Jy hoef net die vergelijking gauw neer te skryf, en jy hoef net G neer te skryf as 6,67 x 10 to die macht min 11. Skryf gauw net gauw goedies neer, of wat een screenshot, en dan ook die radius van die aarde en die massa van die aarde word vir gegee op plaatje. Ons gaan daar ook gebruik. Right. So kom ons kyk in die geweer, wat het ek gesê? Enige twee voorwerpe wat massa het, trek mekaar aan. Hoe groter die massa, nou, van die voorwerpen, hoe hoër is die kracht? So die kracht is direct evenredig aan die massas. En dus omgekeerd evenredig aan die afstand tussen die twee so kwadraat. So as die afstand verhoog, dan verlaag die kracht. Het is baie makkelijk om te denk. Dat is my sien en sien. Nou, hoe nader hulle mekaar kom, hoe sterker is die aantrekkingskracht. Nou, vooral tussen die twee koppe. Dan, hoe verder hulle van mekaar afgaan, nou, as die meisie nou Transvaal toe trek, dan, hoe verder hulle van mekaar af beweeg, nou, hoe swakker is die aantrekkingskracht. Nou, tot die verhouding breek, basis, net die hold. Yes, so. That's how it works, nou, jy weet. Ok, kom ons begin. Hier is een voorbeeld. Bepaal die kracht wat die aarde op die maan uitoefen, indien die maan, indien die maan 382.500 km vanaf die oppervlak van die aarde is, neem die massa van die aarde, ach, massa van die maan as die waarde, 7,35 x 10 to die mag 22. Nou, belangrijk, hulle probeer jou uitvang hierso, door die te sê. So wat hulle vir ons hierso sê, vanaf die oppervlak van die aarde tot die maan, is 382.500 kilometer. So, vraag is, wat is die kracht? So die kracht is die universele gravitasie constante, maal die massa van die aarde, maal die massa van die maan, gedeeld door die afstand tussen hulle in so kwadraat, maar dis die afstand tussen hulle middelpunte. So, ek kan die kracht uitwerk, dis 6,67, daai g-waarde kry jy, maal 10 to die mag min 11. Probeer het net mooi skryf.
Die massa van die aarde, kry jy, is 5,98 maal 10 tot die mag 24, maal die massa van die ander voorwerp, wat die maan is, dis 7,35 maal 10 tot die mag 22, en nou, belangrik, die afstand tussen hulle middelpunte, die radius van die aarde moet bygetel word, nou die radius van die maan is nie van belang, volgens die som nie, apparently. So, jy moet nou die radius van die aarde vat, daai stukkie, die radius, wat 6,38 maal 10 tot die mag 6 is, en dan moet jy by plus die afstand naar die maan van die oppervlakte af, wat 382, kyk mooi, 500.000 is, want die antwoord moet in meter wees. So jy moet eers die kilometerse waarde met 1000 maal se kwadraat. Tik ga allemaal daai in. Tik ga daai in. Ek wil net seker maak, jy kan so 'n bietjie calculator werk doen. Dis waar kinders foute maak, dis 'n baie maklike hoofstuk. Maar jy kan foute maak met calculator werk. Waar moet jy nie die Die wat? Ek kan nie hoor nie. Is dit Gerrit? Sê gewege. Ek mag gou seker enig iemand kan my hoor. Ja, Bas. Ja, my kan. Ja. Okay, wie het gepraat? Wat ek nou nie meer kan hoor nie. Ek het gepraat, oom. Sê gewee die vraag. Moet jy nie die middelpunt, die radius van die maan ook heen, oom? Nee, as hulle het die gee nie, dan is het nie van belang nie. Alright, oom. Jy kan het nie weet nie. Ja, maar jy is reg. Jy het die radius van die maan nodig. Dat is een groot nummer. Ik denk ik het een tik fout. 382.500. Wat krijg je als antwoord? 1,47 maal 10 tot de macht 22. Nee. Ja, ik krijg 1,94. Ja, ik krijg 1,39385773 maal 10 tot de macht 20. Oké, okay, geef my een antwoord met de 2 decimales. 1,94. Maal 10 decimales. Wat ek geseker is, ja. Nee, maar jy het uitgekat. Is dit reg? 1,94, ek wil net gaan kyk. Ek het net een stupid tik fout gemaakt, maar nou vat het so lang om terug te reverse op hierdie ding. My calculator is baie stadig en oud. Ja, ek het tik fout. Ok, maar ek weet die antwoord is reg. Kry allemaal dit, tik het gewoon. O, daar is die stupid. Wat gebeur, ne? Wat gebeur is, jy tik bijvoorbeeld, soos nou, ek tik allei nulle in. Ne, daar. Maar omdat jy so vinnig tik, registreer jou calculator die, en dan kom jy achter, jy het iets getik wat hy nooit ingesit het die, en dan is jou antwoord verkeerd, maar jy kan die achterkom. So jy moet jou antwoord double check, daar is reg. Ok, so die eerste som is net een toets of jy die formule kan intik. Nou, soms is die maan een bykie verder van die aarde as gevolg van sy wentelbaan. Indien die kracht op die maan nou soveel is, 1,56 maal 10 tot 20, bepaal dan die afstand tussen die middelpunt van die aarde en die maan. Ok, let's go. Weer die formule. F is gelijk aan G mm op R kwadraat. Hierdie keer wil hulle R weet. So daar is die aarde, daar is die maan, of die ander voorwerp, hulle wil nou R weet. Die kracht is 1,56 maal 10 tot die mag 20. En G is 6,67 maal 10 tot die mag min 11. Dan, die massa is nog steeds precies diezelfde. 5,98 maal 10 tot die mag 24. Ek was veeg daar ook eens uit. En maal 7,35
maal 10 terug 22, en dan op R kwadraat. Nou, as jy 'n silwer sakrekenaar het, dan kan jy die vergelijking net so intik en vir hom sê solve R, en dan geef jy jou R se antwoord. So iemand krijg vir my R op die manier, en die ander van julle moet nou maar ongelukkig gaan en die drie groen goed intik, dan die geel ding daarvan deel, en dan die antwoord se vierkant word of wat. Go. Ja? Ek doen mes so solve R. Ok, tik in jou calculator, alpha is gelijk aan, dan krijg je is gelijk aan teken, ne? Sien jy dit? Wie was die alpha knoppie? Ek krijg het jou om. Ek krijg het ook jou om. Nee. Alpha, alpha is die tweede knoppie linksbo. Ja, oom, jy moet die is gelijk aan druk. Nee, jy moet alpha is gelijk aan tik. Jy moet tik alpha kelk. Dan kom maar is gelijk. Het jy dit? Ja. Dan tik jy aan die linkerkant 1,56 maal 10 tot die mag 20. En dan tik jy aan die rechterkant van die is gelijk aan teken precies net so daar staan. Sit net vir my hierdie miskien in hakkies. En dan maak jy die R net in die onderkant een alpha x kwadraat en dan sê jy shift solve x. Verstaan jy? Ek dank so. Tik het in. Die ander van julle tik het op die ander manier in en dan gee jy sy antwoord. Ek sê vir my emulator van haar calculator afval so ek vir julle wys hoe dit werk. So jy tik alpha x, x is bo die hakkie, en maak jy net een kwadraat. Maak jy al hakkie aan die einde toe, dan sit jy shift solve, en dan gaan hy vraag, solve voor x, en druk jy net is gelijk aan, en dan vat hy 15 secondes. Ok, hy net 1 sekond gevat. R is 433505767 meter. Dat was die so dit is baie nice om die calculator te hef die somme. Jy gaan dit gebruik die by jou elektrostatika ook. Kyk of jy dit kry. Moet dit nog wees maal 10 kon maag 28 he? Nee. Waar kun jy 10 kon maag 28? Ek het dit erg gekry in meter. Het jy nie, het jy die vierkant wortel gevat van die antwoord? Ek kry daar antwoord. Kan iemand my second op dit? Die mag 28, oom. Oom is reg. Is net ons in, het in wetenskapelike notasie is 4,3. Oom is net een volle nummer. Maar nie tot die mag 28 nie. 10 tot die mag 28. Weet nog my sê, ek het verkeerd gedoen. Bo. Ons het nog so paar nulletjies achteraan, man. Ja, dat is wel. Nog so paar getalletjies. Ons krijg precies die selfde nommer, net as een komma naar die 4 en is maal 10 tot die mag 28. Ja, man. Graag, oké. Ek gloe, hè? Zolang het iets is. Ek tik het net geweer in. Ek krijg weer die antwoord, precies. As ek het op 2 verskillende maniere intik. Want ek het een silver calculator wat nie een fout sal maak nie. Dus ek het... Ek het die 598 oom, maal die 7,35, dit gemaal toe maal dit met 6,67, maar so natuurlijk met die... Maal 10,8 min 11? Ja, met al die by... Ja. En toe deel ek dit met 1,56 maal 10 tot die mag 22. 20. Toe krijg, ja, en toe krijg ek een antwoord van 1,879 met getalle maal 10 tot die mag 57. En toe ek sy vierkantswortel vat, toe krijg ek oomse getal
maal 10 tot die maag 28. Oké, ek sê wat jy doen. Nou, allemaal in die vorige klas het hierdie antwoord gekry wat ek nou vir jou gee. Vat gou, vat, het jy al jou goed in hakkies gesit? Ja. Oké. Right. Ons kyk gou. Hoekom daar's ergens iets wat ons reg doen, want ons kry presies dieselfde nom as ja, ek hoor jou. Wetenskaplike metase. Vat gou jou antwoord. Né? Doen gou dit. Maal 5,98 maal 10 tot die mag 24 maal 7,35 maal 10 tot die mag 22. Dan vat jy gou jou answer se kwadraat aan die onderkant. En kyk jy wat jy kry. As ek net na die magte kyk, as jy bo het ek net die magte met mekaar tel, dan kry ek wat? 24 plus 22 minus 11, wat is dit? Dis 46 minus 11, dis maal 10 tot die mag 33. Onder het jy vir my gesê, maal 10 tot die mag wat? Wat was jou antwoord gewees? Maal 10 tot die mag? 28. Nou wat is 33 minus 28? Dis maal 10 tot die mag. Maal 10 tot die mag 5. My antwoord het, moet jou antwoord met maal 10 tot die mag 20 inkry. Wanneer oor my laaste antwoord was 10 tot die mag 28, nie onder op die breek nie. Ek weet hierdie antwoord is reg. Ons gaan dit nou weer doen. Kom, ons gaan net gou deur al die ander somme. Kom ons terug en doen die somme. Dis reg. Okay, fair enough. Right. Okay. Volgende ding wat jy moet kan doen. Kom ons verduidelik dit eerste. Mag ek gaan na 'n blank bladsy toe, ek vir gevoel iets wys. Sê nou maar, ek het 'n voorwerp wat in vryval is. Dis 'n klip en daar is 'n hierdie een weeg 100 kg en die ene daar weeg 20 kg. Jy moet kan bewys dat die massa van die voorwerp nie van toepassing is in vryval nie. Wat beteken vryval? Daai liggaam val sonder dat enige ander krag op hom toegepas word. Nou. Right. So, kom ons kyk na die vergelyking. Die krag wat op hom uitwerk, of krag tussen die aarde se middelpunt en die voorwerp, is groot G, wat 'n konstant is, maal die massa van die aarde, maal die massa van die voorwerp, gedeel deur die afstand tussen die middelpunt van die aarde na die voorwerp. Daai afstand is dieselfde, as hulle op dieselfde hoogte is. Right. So nou, wat is F? As jy nou kyk, hierdie voorwerp, ek gaan dit nou vergroot, daar is die oppervlakte van die aarde en daar is die bal. Die enigste krag wat op hom toegepas word, is Fg. Nou, hy is in vryval. So daai krag is Mg, want Fg is Mg. En dis gelyk aan G maal M op R kwadraat. Maar, hierdie vergelyking het die massa van die aarde daar gehad en die massa van die voorwerp daar. So die massa van die voorwerp en die kant se massa van die voorwerp kan kanselleer. So die gravitasiekonstante is net G maal M op R kwadraat. En wat dit beteken, is dat slegs die massa van byvoorbeeld die aarde, die planeet, wat hom aantrek, is van belang. Die massa van die voorwerp is nie van belang in vryval nie. 'N swaarder voorwerp gaan nie vinniger af versnel aarde toe as 'n ligte voorwerp nie. As hy in vryval is nie. So dis belangrik, want dan kan jy hierdie konsep gebruik om die gravitasieversnelling op 'n ander planeet te bepaal. Hoekom? Want die massa van die voorwerp maak nie nou saak nie. So kom ons kyk gou hierna. Snap net gou daai af. Neem gou daai af. Dis belangrik. En dan laat ons so net voor 10 voor 10 oor agter kom na die eerste som toe net daai berekening korrigeer as hy enige korrigeer. Oh my god, ek sê 10 tot die mag 20 weer gekry, so dan doen ons iets reg.
Oké, okay, dan is jullie recht. Dan gaan we net terug naar die ding toe. Ek sê min 20, to be honest. Okay. Want het moet 20 wees, nie min 20 nie. Al die jongens... Ons gaan nou nou terugkom daarna, Christian. Oké, okay, mooi. So, nou het ek hier so die aarde. En daar val een voorwerp naar die aarde toe. Bang. En nou het ek een ander planeet. Dit is die aarde, en dit is X. Die selfe voorwerp val nou om toe. Maar hierdie planeet het die helfte van die radius van die aarde. En die helfte van die massa van die aarde. So, wat gaan sy gravitasieversnelling wees? En hoe doen ons dit? Wie kan onthou om dit te doen? Wel, kom ons vat net gauw, stel een vergelijking op vir die aarde. Die aarde se vergelijking, like so, G, M, M op R kwadraat. Daai voorwerp wat naar die aarde toe val, en daar is sy massa, en die ander massa is die massa van die aarde. So hier het ook mg is gelijk aan g maal massa op r kwadraat. En hierdie twee massas kanselleer. So, kyk mooi. Die gravitasieversnelling op die aarde is 9,8. En dit is gelijk aan g maal die massa van die aarde gedeeld deur. Eindelijk is daar die afstand van die middelpunt van die aarde tot sy rand. Nou, die ding is, een kwart van die radius beteken dat dit sal dan... 2 kwadraat is een kwart distance. Ja, jy kan het uitfigure in jou kop of jy kan net een vergelijking gebruik. Kom ons gebruik dieselfde vergelijking vir die volgende som. Jy kan ook sien die gravitasieversnelling gaan wat? 19,6 wees? Of jy kan het nie sien nie, dan moet jy het uitwerk. En sê net, hierdie vergelijking is ook geldig vir die planeet, want dit is universeel. Dit is geldig vir ander planete. Die kracht is g maal mm op r kwadraat. En f is ook mg vir daai planeet. Want daar is die selfe balletjie wat afval en versnel as gevolg van daai planeet se gravitasieversnelling. En dis gelijk aan groot g maal die massa van die planeet maal die massa van die voorwerp op die afstand kwadraat. So nou kan sy leer hierdie twee massas. Maar, kyk toch baie mooi. Die massa van die planeet, kom ons fix het so mee in. Die massa van die planeet is nie M nie, dis die helfte van die aarde se. So dis net half M maal M. En die afstand is nie R nie, die afstand is half R se kwadraat. So nou het ek G is gelijk aan, kyk mooi, daar is 'n half aan die bokant, en wat aan die onderkant? 'N kwart R kwadraat, sien julle dit? Dis 'n half G maal een half M, M op R kwadraat. Sien julle daai? Daai half van die onderkant kwadreer word een kwart. Nou wat is een half gedeeld door een kwart? Een half gedeeld door een kwart is 2. So nou het ek G is gelijk aan 2 G. Sorry, daai M het al gekanselleer. Half, ach 2 G M op R kwadraat. Nou kan enig iemand van my sê, wat is G op M, ach, G maal M op R kwadraat. Dit is 9,8. Ja, ja. So, die G-force is 2 maal 9,8. En dit is 19,6 meter per seconde kwadraat. Dat is kind of cool. So, as jy dit kan sien nie, dan het ek nou vir jou methode gewys. Jy kan... met betrekking tot die massa van die aarde kan jy G uitwerk, of die stukkie van die vergelijking uitwerk, wat 9,8 is. En as jy het weer kry, dan het jy net die getal voor en met jy maal of deel, whatever. So, en hoe verduidelik een mens het sonder om die formule te gebruik? Ek denk ons het so vraag. Jy verduidelik het so. Die krag is direct evenredig aan die massa se produk, ne? So mg is direct evenredig aan die massa, maar die massa, so die gravitasie krag is direct evenredig aan die massa. Maar, die
kracht is ook omgekeerd evenredig aan die R kwadraat, né? Ja. So, wat is daai? Daai is 'n half R se kwadraat, né? Ja. Of jy hoef nie ondersteuning te gebruik nie. Jy kan, okay, jy wil net G eintlik. Jy wil eintlik net G. So as die massa verdubbel, dan gaan die gravitasie ook verdubbel. As die afstand verklein, nou, dan gaan die krag op. Jy kan dit so ook verduidelik. So in hierdie geval het die massa halveer, nou, so in hierdie geval het die massa halveer, dan gaan die gravitasie ook halveer, nou. Maar die radius het halveer, soos 4 keer effect, en daarin is dan 4 keer op. Nou, jy kan het so ook verduidelik. Maar die vergelijking is baie makkeliker. So as die massa halveer, gaan die gravitasiekrag halveer. As die radius halveer, gaan die gravitasiekrag 4 keer meer. En as hy halveer en 4 keer meer gaan, gaan hy 2 keer meer raak. Dis hoe jy het kan verduidelik as jy die woorde wil gebruik. Right, kom eens kyk. Nie daar nie. Nie daar nie. Hierso. Wat sal die gravitasieversnelling op 'n planeet wees, wat sy radius en massa beide dubbel die van die aarde is? Kou, doen het. Voorbeeld 3. Skryf hom neer. Wat sal die gravitasieversnelling op 'n planeet wees, wat sy radius en massa beide dubbel die van die aarde is? So jy gaan 'n vergelykingkie opstel vir die aarde. Of jy kan net sê iets is G en dan gaan jy die planeet sin opstel. So dis die aarde. Dis die planeet. Kijk gaan. As jy die antwoord kan, dis gewoonlik 'n kort vraagie die wat hulle net vir jou gaan sê. Vier verskillende antwoorde gee waarvan jy een moet kies. One minute. Right, let's go. Jy weet nou al eindelijk dat G gelijk is aan Gm op R kwadraat. En dit jy gekry deur te sê, Mg is Gmm op R kwadraat. Dan kan sy deur daar. Nou, op hierdie planeet, wat weet ons van hierdie planeet? Die massa is dubbel die van die aarde. Soos M maal 2M. Of kom ons sê net 2M. Dit is eindelijk andersom. Dit is 2M maal M. 2m maal m. En die radius is ook dubbel, so is 2r se kwadraat. As die radius dubbel is, gaan 'n groot effect wees. G is 2mm op 4r kwadraat, en daar is 'n half. So dis 'n half g m, daai m het gekanselleer hierso.
op R kwadraat. So dis die helfte van 9,8. En dan kry ons 4,9 meter per sekonde kwadraat. Het jy dit reg gekry? Hallo? Yes. Kobus, is jy by ons? Ja. Ek kan jy nie hoor, Kobus? Nee, Kobus bank. Ons toets dit gaan allemaal. Roan is nog met ons en Roche. Ja, oom, ek sê. En Nienke. Ja, oom. Ja, oom. Henry. Yes, oom. Gerrit het al genoeg gepraat, so ek weet jy is hier. Is net Kobus wat bank. Ok, Kobus, die is van boodskap, is jou mic vir een van die rede in die werking. Ok, ons doen nog die voorbeeld. Right, selle concept. Oom. Yes. Moet ek van die begin af soos, moet ek begin met F is gelijk aan nee, jy hoef groot G, of kan ek net dadelijk sê, jy kan nie aan. Als versnelling is gelijk aan. Ja. Jy kan. Ja, okay. Ek het net een methode vir jou gewys om het uit te werk. Want dit is gewoon een kort vraag is, waar jy een monkey puzzle A, B, C of D moet kies. So dit is net hun methode om het te kry. Ja. Ja, twee voorwerpe met massas M1 en M2 onderscheidelik is R meter van mekaar af. Die kracht wat op die uitwerk is F. Nou hier is, hier is ook een manier waar hulle kort vraag is vir jou kan vraag, wat jy enige manier kan gebruik om het uit te werk. So, bepaal die kracht tussen die voorwerpe, indien die afstand tussen die voorwerpe halveer word. Nou, al wat hulle gaan doen is op, hulle gaan net vir jou een optie gee, bijvoorbeeld A, B, C en D. Nou, F, half F, sê dan maar 2F en 4F. Gaan, en jy met die rechte omkring. So, as ons die afstand tussen die voorwerpe halveer, wat gaan die nieuwe kracht wees? Tans is die kracht F. Wie kan die antwoord soms sê? As ons nou daai afstand tussen die voorwerpe halveer, wat gaan die krag dan wees tussen? Twee voorwerpe. Gaan die 2F hier wees, oom? Kom ons kyk. Ja. Ek dink is D. Wag, die afstand tussen die voorwerpe halveer. O ja, maar is 4 kwadraat 1 op 4. Wow. Kyk hoe werk ons dit uit. Na? O nee, is maal 4. O ja, is 4. F is G, M op R kwadraat, MG. Ek werk het nou graag op die lang manier vir jou uit. Net, dis een backup manier. Nou. Of jy kan net so gaan. Kom, hou maar net eerst F. F is dit. Is dit waar? In die begin. Tans is die kracht F. Nou, kom ons maak gauw die verandering. Die verandering lyk so. Die massa's bly dieselfde, maar die afstand halveer, so dit word 1/2 R se kwadraat. So nou het ek G, M mal M, op 1/4 R kwadraat. Nou wat gebeur as 1/4 langs aan skuif? Dan word hy 4 mm R kwadraat. So dis 4 keer meer as F. Dis net 'n G missie. Sien wat ek gedoen het? Kom, hoe kan raak die 1/4 nou weer 4? Want as jy enige iets met 1/4 aan die onderkant het, sê nou maar 1 op 1/4, die antwoord is 4. 1 gedeelde deur 1/4. So jy deel 1 met 1/4, dan swaai dit om en word ons 4. So daai waarde daar is F. So my nuwe krag is 4F. Die is die regte antwoord. Kom ons doen die volgende. Die massa van een van die liggame word verdubbel. So wat gaan ek doen? Ek gaan die vergelyking opstel en een van die liggame se massa verdubbel. Dan kry ek 2G mm op R kwadraat. En dit is F. So dit is 2F. Dat is daar die rechte antwoord. Oma, maak het saak dat het net 1 is, want soos technisch die 1 word altijd uitgehaal. Nee. Hoe bedoel jy? Wat maak het saak? Of soos, 1 lichaam? Ja. Nee. Want technisch die 1 massa word ons altijd uitgehaal wanneer jy vertaalsversnelling het. Jy dink as iets in vryval is iets na die aarde toe val, dan sy massa nie ja, oor, op sy versnelling nie. Hier gaan het nie oor versnelling nie, hier gaan het oor krag. Ek vraag nie wat is die versnelling van die lichaam na mekaar toe, ek wil nie weet wat is die krag, en dan maak die massa saak.
as hy versnel na die aarde toe of na, na planeet toe, dan maak die massa van hy voorwerp nie sal, sin nie, of saak nie. Verstaan jy? Ja. Yeah. Wel, kom ek sê, dit maak saak, maar dit maak nie saak as jy twee selfde lichaam om twee verskillende yeah. planeete vergelyk nie. Oké, okay, die afstand, beide die afstand en die massa word verdubbel. So kom, stel het op. Beide massas, so dis 2m maal 2m, en die afstand word ook verdubbel, so dis 2r se kwadraat. Dan kry ek 4 bo. Nou. En 4r kwadraat onder. Dan kanselleer hy 4. Sien julle? En dan bly ek net met g m m op r kwadraat oor en dis f. Right, ek gaan gou hier met ek wil hier met hierdie vergelyking gebruik in jou brein nie. So ek gaan dit nou vir jou moeilik maak. 2.4 2.4 Ons skuif M2 een derde nader. So die afstand van een derde nader. En M1 se massa halveer. Wat is die krag? Gaan werk het uit. Figure uit. Gaan werk het uit. So ons skuif M2 een derde nader. En M1 se massa wat? Halveer. So jy moet nou gaan insit. So jy het in jou kop kan doen is jy goed. Dis 2.5 F, denk ek. Nou maar as jy... Ek, nee, is het 4.5 M. Maar die ding is, as een ding se na, derde nader skuif, is dit nie met die distance, soos die distance nie. Wat is dit? Dit is derde R kwadraat. Nee, nee, denk gewoon mooi. Jy is jy derde van hom af nie. Jy skuif net die derde nader. Nee, ek weet, maar wat ek bedoel is, is jy maal dan een derde met die original distance. Gaan vul die formule in. Ja, en dan kwadreer jy dit. Ja. Nou, jy het... Neem net in acht, dat jy een klein bykie moet dink op een maandag aand, dat as hierdie lichaam 2 meter van mekaar af is, en ek skuif om 'n derde nader, dan is die afstand nie 'n derde nie. Nee, maar ons sê dat het 'n derde van die 2 meter is. Het is nie 'n derde van die 2 meter nie. Het is 2 meter minus 'n derde. O ja. Het is minus 'n derde. Van is maal. Right, vul in. Wat is die, is massa nou? Halfde, ne? M1, maal M2. Op, as jy derde na skryf, hoeveel afstand bly oor? 2/3 is van die oorspronkelijke afstand, ne? 1 minus 1/3, of R minus 1/3. Is 2/3 van R. Die afstand was R, en toe skuif ek 'n derde nader, so braai 2/3 van R oor. Nou het jy G, 'n half bo, ek het M, M, en hierdie is onders wat 4 op 9 R kwadraat. Nou gaan ek net met 'n kalkulator tik, miskien 'n half gedeeld deur 4 op 9. En nou was ek ook verkeerd, lyk my. Dan is 9 op 8. Huh. Oom, waar kom daai... 2/3 van daar. Oké, okay, wat was die afstand gewees? R, ne? Toe trek ek wat af? 1/3 van R. 1/3 nader. Toe bly daar 2/3 van R oor. Ek het om 1/3 nader geskuif. Ne? Is het 9 op 8? Ja. Is.
Verstaan jy? As die afstand tussen jou en my X is, en jy kom die helfte nader, dan is die nieuwe afstand een half X. As jy een kwart nader kom, dan is die nieuwe afstand een drie kwart X. As jy een derde nader kom, is die nieuwe afstand twee derdes X. Nee. Oké. Okay. Hoe het kom gekom daar by die 9/8F? Zeg weer? Goed. Ek het dit in my calculator gaan tik. 1/2 gedeeld deur 4 op 9. Dit is in my calculator, dit is 1/2 maal 9 op 4. Toe kry ek 9 op 8. Alright, Tom. Okay, so gou vinnig dit. Indien 'n man wat 75 kg weeg 6000 meter berg uitklim, verander sy gewig effens as gevolg van die aantrekkingskrag van die aarde wat effens minder is, bepaal sy gewig op die hoogte. OK, nie sy massa nie. Sy massa op die hoogte is nog steeds 75 kg. Wat is sy gewig? OK, streng gesproke, ne, is as jy net op die oppervlak van die aarde is, dan is die gravitasieversnelling 9,8 meter per sekonde kwadraat. As jy enig spring ver weg van die oppervlak van die aarde is, dan is die gravitasieversnelling nie meer nie. Dan is het kleiner as 9,8 meter per sekonde kwadraat. Hoe kom jy is verder van die middelpunt van die aarde af? En hy trek jou swakker aan. Nee. So jy is nou 6 decimeter verder van die oppervlak van die aarde af. Wat gaan jou nieuwe Newton gewig wees? En hoe gaan ons dit doen? F is gelijk aan G mal M op M R kwadraat. So ek gaan dit doen. MG. Ek wil van die M ons raak. Die man se massa is nie belangrik vir die som nie. Die massa van die aarde is belangrik. Die massa van die man kanselleer. En nou wil ek net weet, wat is my radius? Wat is die afstand van die man na die middelpunt van die aarde? Die radius van die aarde plus 6000. Right. So ek kan nou gaan en sê die radius plus 6000. Nou, so kwadraat. Is dit reg? Oké. Okay. Nou is dit bietjie moeilik om hierdie som te doen net so uit te kwadreer. So ek gaan dit fisies invul. 6,67 maal 10 tot die mag min 11. Oké. Okay. Maal die massa van die aarde wat 5,98 maal 10 tot die mag 24 is. Op die radius van die aarde plus 6000 se kwadraat. Die radius is 6,38, né? Maal 10 tot die mag 6 plus 6000 se kwadraat. Nou tik daai net so in op die kalkulator. Kom ons kyk of ons hierdie een ten minste kan reg intik. Kyk of almal dieselfde antwoord kry. Ek tik baie stadiger as jy. Ek gebruik myne kalkulator. Julle doen dit gewoonlik. Dan kry ek 9,78068. Nou, kyk gewee dit kan. Okay, so dis die gravitasieversnelling daar op die hoogte van die berg. So bietjie minder as 9,8. So wat is my FG dan? Is gelyk aan MG. Dis my gewig en dis gelyk aan die massa van die man, is 75 dink ek. Maal daai antwoord wat jy nou net gekry het. So ek gaan net die antwoord maal met 75. En dan kry ek 733
9,56 newton. Dus een klein beetje minder als wat jij 9,8 zou gemaal het met 75. Wat 735 is. Daar is dus 1,5 newton. Ja, 1,5 newton minder. Om nou, kom ons sê, jy is, ek Frans het die huisbak sommer gedoen, maar kom ons sê, jy het nou een baie groot huisbak, wat 6000 meter opgaan, gaan het dieselfde effek hê? Ja. Oké. Right, ons gaan goed terug naar die eerste voorbeeld toe, ons werk net gauw hierdie uit, so. Oké, kom ons doen het net gauw so. Kijk, waar is fout hier? Allemaal tik gauw, al die groen goed in een go in. 6,67 maal 10 to die mag min 11. Tik gauw dit in, precies hoe ek dit skryf nou. 5,98 maal 10 to die mag 24. En dan krijg jy 7,35 maal 10 to die mag 22. En dit sit jy boe op een breek op 1,56 maal 10 to die mag 20. Want jy deel ons naar die groen met die geel, en dit is R kwadraat. Ek gaan ook dit intik. In hakkies. Ek kyk ons min of meer of ons die rechte antwoord moet kry. Ons kan in die exponente sien wat die waardes gaan wees. Jy het minus 11 plus 22 plus 24 minus 20. My antwoord is 4,34 maal 10 to die mag 28. Ja. Wat ek calculator werk, he? Die solver, ja. Wow, ek kry nie die antwoord nie. Sê gewere die antwoord, Devel? 4,34 maal 10 door die maag 28. Krijg allemaal dit? Ja, ek krijg oomse antwoord. Oom, ek het nou 1,879 maal 10 door die maag 17. Dis wat ek ook krijg, al by calculators. Ek vat jy net die vierkantswortel van die antwoord. Ek hoop jy tik die maal 10 to die mag x dingetje in jou calculator, gebruik dit nie. Moet nie dit gebruik nie. Gebruik jy gewone maal 10 to die mag. Met ander woorde, daar is een knoppie langs die answer button onder op jou calculator, wat jy moet uithaal. Jy gebruik jy die ding nie. Moet nie die ding op jou calculator, daar is een staf op. Ek kry om te antwoord, maar to die mag 15. Oom. Ek gaan al jou exponente. Oom, wat gebeur is as jy dit allemaal saamhaal en dan deel en nie op een breek sit, dan kry jy die een met 8, to die mag 8. Ja, maar jy moet alles in hakkie sit. Dit is die enigste manier om het recht in te tik. Die antwoord is 4,33,505,76 meter. Nou, ek en nou daar getrouw. Ok, ek denk ek weet wat die probleem is. As jy dit in tik, ek moet nou die boonste gedeelte in, 20, maar jy moet die ook in hakkie sit, anders deel jy om die 1,56 en dan maai om die 10. Ja, as jy nie hierdie goed is in hakkie sit nie, dan gaan jou calculator heel te maak confused draak. Wat jou calculator doen, hy deel die getal, jy is recht, hy boonste, hy gedeel het met dit, dan maal het weer met 10 to die mag 20 die hele antwoord. So jou calculator, kom ons sê die groen ding, kom ons sê die groen ding is x, wat jou calculator doen, hy doen dit, as jy nie hakkies gebruik, hy sê x gedeel dier 1,56, maal die antwoord maal 10 to die mag 20, that's wrong, sien jy? So hierdie hakkies, oorals waar hakkies is, is uiters belangrijk, anders raak jou calculator whack. Want hy skuif hierdie maal 10 to die mag 20, skuif hy langs die som in. En dan krijg hy een huge antwoord.
Okay, uiters belangrik om het reg in te tik. En daar's 'n knoppie langs jou answer wat so lyk: maal 10 to die mag x. Ignoreer hy knoppie, hy bestaan nie. Hy gaan vir jou punte laat verloor. Want hy werk nie volgens die reels nie. Hy gaan nie hierdie goed reg doen nie. Sê dat hakkies is belangrik, dit die hakkie aan die onderkant dwing die som om die maal 10 to die mag 20 onder te hê, nie langs die kant heen. Hy skuif hom rond vir een of ander rede. En hy skuif hierdie goed op en af. Is jy daarby? Ja. Okay. Hoe weet ek is minder, hoe het ek geweet ek is reg? Want ek het bo gegaan en net na my magte gekyk en gesê 24 plus 22 minus 11 en onder het ek 10. So dan het ek wat? Ek het basis 24 plus 11, ne? En dit is 35 en onder het ek 10. En dit geef my wat? 15. Ne? 8, 25. Oké, okay, dit is nou piekie. Dit is 20. Ja, maar dat is nou ander getalle wat bykom. Dat is nou 5 en so. So ek kon nie 30 gehad het in die onderkant. He. Ach, sorry, is 20 in die onderkant. So daar is 15. En ek het 17. Dit is baie nabij. Julle het iets soos 30 gekry. Wat nou is gewerk het. Oké, cool. Ons is klaar. Dit is een lekker kort hoofstukkie. Een vraagje in examen van 5 punte, nog een of twee vraagjes van kort vraag van nog so 2 punte of 3 punte by. As jy nou een Newton toets gaan skryf, gaan het meer wees, maar in een gewone examen is het so maximum 9 punte, 10 punte uit die hoofstuk gedeelte. Kom, ek wil net gaan vraag, gaan ons nog chemie doen binnenkort? Ek hoop so. Hoekom? Want, ja, ons skryf ook oor ons chemie. Ons begin horen met chemie. En wanneer skryf jy? Wanneer skryf oor, maar ek weet nie. Wanneer skryf jy by die vir chemie? Ook op die 12de oom. Oké, dis nog 'n tydjie, maar wat 'n chemie is dit? Dis maar elektron negativiteit en daai die basics dink ek. Ja. Maar obviously moeiliker as laas jaar sin, maar nee, meer in diepte. Dis nie moeiliker nie. Maar ons het skaars by Durban wil gedoen, so is een bykie weird. Ja. Want die juffrou maak staat op, dat die kinders laas jaar by DF geleer het, so. Okay. Anyways. Mas ek kan help. Maar kom ons kom okay, nog een bepaalte uit. Dit is nog een tyd. Allemaal gaan een bykie chemie doen voor dan, in elk geval. Behalve Belwel, jylle nog Newton 3 doen, en universeel. Ja, ons moet nog. Gaan hulle nog elke tweede dag school doen? Nee, hulle gaan elke dag school. Nee. Maar hulle kry een dag doen hulle nuwe werk en dan merk hulle 2 of 3 dae en dan doen hulle nog een dag nuwe werk en merk hulle weer 2 of 3 dae. Oké. Okay. Ja. Alright, lekker antwoord. Oké, lekker slaap, goed gaan. Oké, bye. Joom. Lekker dag. Bye.